vir jou persoonlik as Annelie Kriel belangrik? Môre Abri. Ek moet sê dis vir my belangrik want dit is so 'n geleentheid vir baie meisies om iets te bereik in die lewe, om hulle self te beter te maak en om geleenthede te kry om dinge te doen wat hulle sekerlik in die gewone loop van die lewe nie sou doen nie. So dis hoekom ek dink Mevrou Suid-Afrika is 'n fantastiese geleentheid vir baie meisies. Jy weet, Dankie. in vandag is nie, ek wil net sê in vandag is dit nie net meer op skoonheid nie. Jy weet, dit is ook talent en liefdadigheid en ander aspekte van 'n mens se lewe wat belangrik is. Annelien, ek gaan net vra dat jy daai laaste deel herhaal. Ek is net nie seker dat ek jou miskien in die begin van toe jy die sin begin het toe het ek ook dalk miskien aan my kind gepraat. So as jy net weer kan herhaal asseblief. Ok, ek dink ook die Mevrou Suid-Afrika vandag is baie meer belangrik, ook omdat dit meer is as net 'n skoonheidskompetisie. Jy weet, dit is die meisies moet hulle self bewys in liefdadigheid, werk, in persoonlikheid, hulle persoonlikheid. So dis nie net op skoonheid meer gebaseer nie. Baie dankie. Dan wil ek ook weet, toe jy self daai aand gekroon is as mevrou Suid-Afrika. Wat het deur jou kop daai tyd gegaan en watter emosies kom saam met so 'n reuse oomblik? Ja, nee, ek onthou baie goed daai aand toe ek gekroon is. Natuurlik, daar's altyd 'n dingetjies wat gebeur wat die hele saak meer ek hoe sal ek sê meer pressure gee. Jy weet, soos toe ek gewen het daai aand, was ek natuurlik baie baie gelukkig geweest want dis hoekom jy 'n skoonheidskompetisie of meer vir Suid-Afrika deelneem want jy wil graag wen. Maar blykbaar daardie aand toe dit was nog in die ou dae gewees, so dit was die koerante wat die skoonheidskompetisie aangebied het. Dit was Rapport en Sunday Times. En natuurlik vir hulle was dit belangrik om die meisie wat wel wen op hulle voorblad te hê. En die kompetisie was die finale kompetisie was op 'n Saterdag aand. So toe ek nou toe hulle nou aankondig dat ek wen, toe sê hulle nee, maar jy sal reeds op die koerant se voorblad, jy weet, so toe sê die mense nee, nee. Jy weet, dis definitief vooraf beplan, dis nie net op die aand nie, maar natuurlik word jy geëvalueer, sal ek sê, deur 'n reeks tyd of 'n week voor die tyd of wat ook al. Jy weet, in so ek dink hulle dit is dit miskien 'n bietjie van 'n moeilike saak of jy weet die koerante nou sal terug staan of hulle wil graag die publisiteit hê. Dankie. En dan wil ek ook excuse, ek gaan net my audio mute is as ek klaar die vraag gevra het aan my kant. So ek hoop nie ek verdwyn. Wat ek dit wil weet, sedert jy gekroon is, wat hoe het die kompetisie jy's nog steeds betrokke? Ek sien jy is altyd as daai event is, dan is jy daar. So hoe uit jou oogpunt uit, wat dink jy, hoe het die kompetisie verander sedert jy self gekroon was? O nee, dit het verskriklik baie verander sedert 1973. Jy weet ek onthou op in daai jare moes jy eers 'n kompetisie deelneem wat wat net die omgewing is, jy weet in die soos Noord-Transvaal en Oos-Kaap en Natal en so aan. Eers daardie kompetisie wen en dan van daar af is jy het jy gekwalifiseer om aan die Mevrou Suid-Afrika kompetisie deel te neem. En ek onthou ek was 'n student gewees, so dit was vir my jy weet, ek moet sê belangrik om te wen want ek het gevoel dat my maats op universiteit dink jy weet die feit dat ek in 'n skoonheidskompetisie deelneem, dink ek is so mooi. Jy weet. So ek was baie gelukkig toe ek gewen het en ek dink ek het 'n skorrelgoed wasmasjien gewen met die Mevrou Noord-Transvaal kompetisie wat ek natuurlik
ek was 'n student gewees, so ek het geen gebruik gehad vir dit nie, so ek het dit vir my ma gegee en sy was baie gelukkig. En in die Mevrou Suid-Afrika kompetisie, soos ek sê, daardie jare was dit meer net gebaseer op skoonheid en ek dink jou persoonlikheid. Jy weet, daar was geen druk op jou gewees om enigiets anders te doen soos liefdadigheidswerk of so iets nie. Wat natuurlik vandag ek dink is baie belangrik. Laat die meisies wel 'n oogmerk of 'n iets waarheen hulle werk moet hê as 'n deel van die kwalifikasie. En wat sal ek Dankie. sê, ek sê dit was en wat het sal ek sê, ek sê dit was 'n wonderlike geleentheid gewees. My ouers was natuurlik baie trots gewees op my en my suster het my gehelp want ek was 'n student gewees, so sy het vir my klere gegee en skoene gegee om aan te trek. So al daai dingetjies het gehelp op die aand. Baie dankie. dan wil ek ook hoor, dis nou 'n kompetisie wat nou al jare saam met ons is. Ek weet my ma is iemand wat self elke jaar ins voor die kassie ingenaal is om te kyk. En sy ken ook nou al almal al vanaf sy dit begin kyk het. So ek wil net weet wat is so relevant aan my juffrou Suid-Afrika dat dit nog so oor baie jare jy weet vir baie mense 'n gunsteling is. Dit is 'n baie interessante vraag. Ek vra daai vraag vir myself baie keer. Want jy weet vandag met vrouens en meisies wat baie meer ek sal sê sterker is en nie soveel op hulle skoonheid en hulle hulle skoonheid hoe sal ek sê verwag nie, jy weet. Hulle is meer gekwalifiseerd en daar's verskillende geleenthede om wel suksesvol te wees in die wêreld. So dit is vir my interessant dat die kompetisie baie nog baie belangrik is in Suid-Afrika, maar ek weet in sekere lande is dit nou nie meer so belangrik nie, jy weet. Ek weet Indië, ek dink dis ook nogal belangrik vir hulle daarso. So daar is lande waar dit belangrik vir is en ander lande ek dink wat dit met die jare miskien nie meer so baie op die voorgrond is nie, want vrouens het ander geleenthede om meisies. Dankie. Dan wil ek ook weet, jy weet, dit mag dalk klink soos 'n verhoor vraag wat ek gevra het, maar ek bedoel soos in wat is die impak op 'n persoon self as op 'n wenner? Wat is die impak, jy weet, wat op jou lewe toegepas is na jy gekroon word? Oor die impak is baie groot. Dit regtig verander jou lewe heeltemal. Jy weet, soos ek sê, ek was 'n student gewees en as ek nie gewen het nie, sou ek sekerlik moet ek het 'n vriend gehad en ons was baie verlief gewees. Ons sou sekerlik getrou het. En ek sou sekerlik 'n dominee se vrou gewees het. Maar dit het my lewe verander toe ek gekies is as my juffrou Suid-Afrika want ek het baie meer geleenthede gehad en dit ook my vriend se lewe verander want hy kon my nie meer so baie sien nie en jy weet ek het was gelukkig gewees om toe na die Mevrou Wêreld kompetisie toe gaan en daar gewen. So ons lewe het net van mekaar af getrek, jy weet. So ek weet nie of ek dit regstel nie, maar ons het verskillende paadjies gegaan op die einde. En ook was dit ek moet sê vir hom baie moeilik geweest want soos ek sê hy het gestudeer vir 'n dominee. En in daai jare mag 'n dominee gedans het nie. En ons is natuurlik omdat die koerante die kompetisie besit het, het hulle fotos geneem en daar was op een stadium 'n foto van hy en ek wat by 'n dans geleentheid is en hy was in groot moeilikheid geweest met sy fakulteit dat hy gedans het. So jy weet, dinge het baie verander in wat was dit nou 50 jaar of wat ook al of min of meer daai soveel jare. Baie dankie Annelie. Ja, nee, dit is regtig nice om
om van iemand wat daar was te hoor, jy weet hoe dinge sedertdien verander het. Van ek dink dit is eintlik baie makliker nou. Ek wil eintlik sê makliker, want dit is dalk die verkeerde woord, maar is miskien dalk makliker vir vandag se wenners om jy weet na kroning en jy weet om deel te wees van die samelewing en hulle deel ook te doen om ander te op te hef ook. Ek dink vandag is dit meer soort van 'n ek wil sê 'n loopbaan, jy weet. Waar ons tyd was dit iets wat net met jou gebeur het. Jy weet jy was gelukkig geweest in die regte plek op daai oomblik. Vandag ek dink werk meisies vir baie jare of at least vir 'n jaar of so voordat hulle wel inskryf vir die Mevrou Suid-Afrika. So ek dink dit is baie meer gesofistikeerd die hele proses. Okay. Annelien, dan ook die ander ding, ek het so 'n bietjie navorsing gedoen en ek het afgekom op 'n foto. Ek dink dit was op Facebook, het ek afgekom op 'n foto van jou en Evelyn Williams wat daai tyd my juffrou Afrika Suid was. Dit was natuurlik ander tye, jy weet waar Suid-Afrika twee deelnemers gestuur het om aan my juffrou wêreld deel te neem. Maar ek wil ook weet by jou jy was daai tyd saam met haar. Jy weet daai tyd was daar nog reëls van julle mag die foto saamgevat het, dan moet 'n ander deelnemer intussen wees. So ek wil net met dit in die agterkop in hoe belangrik was dit vir die kompetisie dat daar wenners soos Amy toe deurgekom het op die ou end. Was dit Sana en Jackie Mofokeng, daai mense, hoe belangrik was dit toe op die ou ende dan vir die kompetisie met daai in jou agterkop in? Jy weet die jaar toe ek in die Mevrou Wêreld kompetisie was dat ek net die woord vergeet wat hulle jou nie toelaat nie. En die sanksies teen Suid-Afrika baie gewees. En die Mevrou Wêreld kompetisie vir hulle was dit ook moeilik geweest want almal het gesê jy weet hoe het hulle dan nou twee meisies wat hulle toelaat in die van Suid-Afrika af. Maar vir ons was dit belangrik geweest want dit het ons die geleentheid gegee om meer inclusive te wees. Jy weet sodat daar 'n geleentheid is vir ander groepe ook in Suid-Afrika op daardie tyd. So ek dink dit was 'n proses waar hulle nie net heeltemal oorgeskakel het en oopgestel het nie. Dit moes 'n geleentheid gewees het wat deurgegaan het met die jare. En ek weet dit was vir hulle moeilik geweest om twee meisies toe te laat. Maar dit het wel gebeur en gelukkig het dit toe met die tyd soos vandag het ons nou net een kompetisie en almal het gelyke geleenthede. Ek weet nie in daai tyd, jy weet of dit wel moeiliker was vir die keuse of watter van die meisie moet wen nie, jy weet. Dis ek dink ek was net gelukkig geweest ek het tweede gekom en ek dink Evelyn was ek dink miskien sewende geweest. Ek is nie 100% seker nie. Maar ons het ek het haar goed geken en ons het 'n lekker tyd saam gehad. Okay. En dan Das gestop. Sedertin was het die reëls ook nou baie verslap. Daar is dit het ook nou die weg gebaan vir meer vroue om aan mevrou Suid-Afrika deel te neem. Jy weet byvoorbeeld ek dink jy mag nog getroud wees. Kinders hê, daai tipe van goed. So hoe belangrik dink jy is dit vir die jy weet hoe jy weet, ja, wat 'n verskil maak dit? En hoe belangrik is dit dat hulle op die ou ende toe daai reëls verslap het? Maar dis 'n interessante storie. Jy weet, want ek onthou in daardie jare toe ek by die Mevrou Wêreld kompetisie was, was dit jy weet, mag jy nie getroud gewees nie, soos jy sê vandag blykbaar mag jy. En jy mag nie kinders gehad het nie. Ek weet nie wat is die situasie sover kinders betref in vandag se kompetisie nie.
Maar jy weet, dit was 'n kompetisie vir jong meisies gewees vir hulle eerste geleentheid om miskien iets te bereik in die wêreld. Soos ek sê, met die tyd het dit meer professioneel gewees. Vandag is die meisies ook baie ouer, ek dink as daai tyd, jy weet, ek was 18 gewees en ek weet die jongste meisietjie was 17 gewees. So vandag is dit is hulle baie meer professioneel, baie meer geskool in wat hulle in die kompetisie wat hulle wil bereik. En die hele rigting het verander, dink ek. In daai tyd was dit ook, jy weet, was daar baie katolieke lande gewees in die mevrouwêreld kompetisie en vir hulle natuurlik is die katolieke baie streng wat dit betref met ongetroude ma te wees of so iets, jy weet dit vir hulle was dit daai tyd het hulle dit voorgehou dat 'n mevrouwêreld moet geen hoe sou ek sê geen seks gehad het en meer 'n virgin gewees het. As vandag is dit nie meer belangrik nie. So jy weet dit is net anderste. En vir die, soos ek sê vir die Katolieke lande was dit baie belangrik geweest dat die meisies moet nie kinders hê nie, moenie getroud wees en so aan nie. Dankie. Dan wil ek ook hoor, wat dink jy, hoe lyk die toekoms vir meisies vir Suid-Afrika? Wel, ek dink soos dit vandag lyk, lyk dit fantasties. Ek dink die meisies het baie geleenthede. Hulle geniet dit. Daar's meer van 'n samesyn soos ek dit sien van my kant af. Jy weet na soveel jare dat die meisies is meer as 'n groep want ek dink hulle werk langer saam as wat ons in daardie tyd bymekaar gekom het. Ek dink ons was 2 weke bymekaar gewees, min of meer. En 3, 4 dae wat hulle funksies vir ons saam gereël het. Vandag is dit baie meer soos ek sê, ek kan amper sê 'n span geleentheid. 'n Span van skoonhede. Dit is ek moet sê dis 'n goeie term. Dan sien jy ook ek weet nie of jy by die onlangse Mevrou Suid-Afrika plegtigheid was nie. Was jy? Nee, ek was daar 'n paar jaar gelede gewees. Ek woon in Mauritius, so dit is nie so maklik om in Suid-Afrika te kom elke keer. Ja, ek wil dit hoor, toe jy nou 'n paar jaar gelede daar was, toe wat het jy opgemerk? Jy weet wat het deur jou kop gegaan? Is daar miskien tye wat jy gedink het like, ons het dit so gedoen nie. Oh, dis nog as iets anders of ek sou daarvan gehou het. Baie dinge het verander. Ek moet sê die jy weet in my jare was dit die ek sou sê die die belangrike komponent was natuurlike skoonheid. En jy weet so meer natuurlik as wat moontlik is. Vandag kan ek sien, jy weet, die meisies, ek weet nie, hulle kan seker 'n plastiese snykunde gekry het of enige ander chirurgie gehad het om hulle self mooier te maak. Wat in ons tyd, jy weet, glad nie wat glad nie eers aan gedink het aan so iets nie. Het ons nie eers aan so iets kon dink nie. Ek dink nie daar was plastiese chirurgie 50 jaar gelede nie. Hulle vandag het laat hulle neuse verander en hulle jy weet lywe verander en so aan. Wat okay is, jy weet dis elke ou se persoonlike besluit. Maar ek dink skoonheid moet wees in my gedagtes natuurlike skoonheid. Oké. Okay. En dan het jy ook gesien van jaar se Mevrou Suid-Afrika is Mele Roo, sy's 'n gehoorgestremde. Eerstens, wat dink jy van haar wen? Dis ook iets heel nuuts, iets anders as wat julle in julle tyd sou gesien gebeur het. Absoluut, soos ek sê, en daai tyd was die mees ongelooflike ding dat daar 'n swart en 'n wit meisie was wat deelgeneem het aan die mevrouwêreld kompetisie. Dit was hoe dit verander het. Vandag het dit nou verander dat jy iemand wat gehoorgestrem is kan wel deelneem en die hoogtes bereik
en die geleenthede kry wat enige ander meisie kan kry. Ek dink is wonderlik en ek wil pa sê baie baie geluk en ek dink sy gaan 'n wonderlike experience hê. Dankie. Dan het ja. Ek Skus. moet net weet waar is die kompetisie hierdie jaar, die Mevrou Wêreld kompetisie, weet jy? Ek is nie seker nie. Ek weet daar was ook 'n tyd 'n aankondiging gewees wat gesê het dat soos Mevrou Suid-Afrika, die Mevrou Suid-Afrika organisasie self gaan nie iemand stuur na die Mevrou Wêreld kompetisie toe nie. So dit word nog 'n so iemand anders gaan daai deel nou ran. So Suid-Afrika fokus nou spesifiek op Mevrou Heelal en Mevrou Supra internasionaal dink ek is die naam. So daai is die twee kompetisies. Ek is seker presies seker waar waar dit gaan Okay, wees, maar ek dink soos Mia gaan definitief aan Mevrou Heelal deelneem. So ek is nie seker presies waar dit nou gehou gaan word nie. Ja, ek onthou in my jaar, jy weet, was daar meisies wat aan Mevrou Heelal deelgeneem het en daarna na die Mevrou Wêreld kompetisie toe gegaan het. So Ja, hulle dit is meer as ja, in my grootword jare was dit ook so geweest. Ek onthou Namibië se Michelle McLean het ook aan een deel geneem en toe die ander een gewen. So ja, dis hoe ek dit ook al die jare verstaan het. En dit so 'n bietjie verander oor jare en ek moet sê ek weet presies, ek weet ook nie heeltemal presies hoe dinge nou staan nie, maar ek weet hulle fokus nou nie meer op my juffrou wêreld nie. okay. So die mevrou wêreld is miskien nou nie meer so belangrik nie, dat die mevrou heelal kompetisie nou meer belangriker is op vandag se lewe. Dis Ja, interessant, ek ek dink weet hulle het nie. iets genoem van dit is meer in lyn met hulle beginsels of jy weet waarvoor hulle nou staan. So ek dink dit is uit daai oogpunt uitgeneem. Okay. Ja, Right. dan wil ek net 'n laaste vraagie net by jou hoor, soos in watter raad sal jy vir iemand soos my hulle roep gee? Wel, vir Mia sal ek eers sê sy moet voortgaan met selfvertroue en wat sy doen is natuurlik, ek sien pragtige modelfoto's van haar, so sy dink sy doen modelwerk ook. En ek dink sy moet elke geleentheid gebruik. Want as ek nou terugkyk na soveel jare, na my tyd as my juffrou wêreld en die geleenthede wat ek gehad het, is ek dankbaar vir die geleenthede wat ek wel aangegryp het, want dit was vir my, soos ek sê, ek het tweede gekom in die Mevrou Wêreld kompetisie en dit was vir my 'n uiters moeilike besluit geweest of ek wel die Mevrou Wêreld kroon moet aanvaar toe hulle dit vir my aanbied, want ek het geweet dit sal my hele lewe verander. En vandag as ek terugkyk, is ek bly dat ek dit wel aangeneem het en dit wel ondervind het. Alhoewel daar moeilike tye was, soos ek sê, ek en my mansvriend het opgebreek. Ek het geleenthede gehad wat ek nie sou gehad het nie, want ek kon daarna het ek kon ek reis. Ek het modelwerk gedoen oral oor die wêreld. So daar's soveel geleenthede en deure wat oop gaan vir iemand wat wel mevrou Suid-Afrika ben of mevrou wêreld ben of so iets, jy weet, en dit is up to you om dit te gebruik of dit te los. Dankie. Jy noem daarvan van die uitdagings en so. So net ter afsluiting, jy het geen daar's geen spyt in jou oor enige besluite wat geneem is of so nie. Jy is happy met hoe dinge verloop het. Jy weet sedert jy ingeskryf het en jy weet toegewen het. Ja, ek moet sê ek is heeltemal gelukkig. Soos ek sê, daar's 'n positiewe dinge en daar's negatiewe dinge. Maar jy weet, dis alles 'n leerproses en is alles ondervindinge. En ek dink is hoe 'n mens daarna kyk en hoe jy dit hanteer. So even the bad times can be good. Want jy leer daaruit sodat dit nie weer met jou gebeur nie. So maar oral ek sê op die algemeen is ek baie gelukkig dat ek wel die ondervinding gehad het en baie dankbaar dat ek wel die ondervinding gehad het. So ek wens
vir Mia 'n fantastiese tyd toe en al die ander mejuffrou Suid-Afrikaans, want ek dink hulle het nog steeds geleenthede wat hulle kan gebruik om hulle lewe interessant te maak. Dankie. Annelien, dit is al van my kant af. Ek is net dankbaar dat jy jou tyd kon afstaan op 'n Sondag. jy weet dit is eintlik die moeilikste dag, dit en 'n vakansiedag om mense gewoonlik in die hande te kry. So ek is baie dankbaar dat jy vir ons die tyd afgestaan het. Dis 'n plesier, Abri. Jy sal my maar net moet mooi sny daar, jy weet, want partykeer is my Afrikaans nou nie so op die punt nie. Ja nee, ons het van die beste ouens hier op die job, so ek is seker hulle sal hulle bes doen, ja. En nee, ek moet sê dit was 'n absolute voorreg vir my ook om met 'n voormalige mevrou Suid-Afrika en om my mevrou wêreld te gesels. Fantasties. En as Dis jy my betrokke maag by gaan die bly mevrou, wees. sê jy maar groete. Ek sal so maak, ja. Is jy betrokke by die mevrou Suid-Afrika kompetisie? Nee, ons is net by Wiesnies, dit